soon, stap, stap, stop, kameras, daar, sê, line, oké, okay, stap verder, hou aan vry en dan gaan in die volgende So, ek sou nie hier voor julle kon staan en so gemakkelijk gevoel het soos wat ek doen. So, is gemakkelijk daar. Ek het al die nie drama op. As jy terugkyk op jy lewe, at some point, dis die goed wat vir jy belangrik gaan wees. Jy moet voel, jy moet trots wees op dit wat jy gedoen het. En dit is hoekom ons hier is, jy weet, want dit is een passie vir ons, dit is nie een job. Maar, ek weet nie, hoe gaan ons nou daar op? Dat is cool, dit was jy, ne? Kan ons misschien nog iets vir die camera uit? Wijn, respond.